Goed Raymond, julle het tot dusver hierdie jaar gemengde reaksie gehad of gemengde resultate gehad, maar jy sê julle kurwe is opwaarts. En Saterdag is 'n groot dag teen Eldorein. Hoe voel julle as julle reg? Ja, ons is definitief reg. Ons het 'n goeie week se oefening ingehaat en die ouens se vibe is heel week al reg, die skool se vibe ook en ons is net reg vir hierdie wedstryd. Wat is julle sterkpunt in die span? Ons voorspelers is baie goeders, maar ons agterlyn is net so warm. Het julle enige van julle spelers die Bloubolspanne, die voorlopige spanne gehaal tot dusver? Ja, ons vleuel het gemaak en ons fullback ook al. Sien net hulle name? Michael Jacobs en Nicholas van Blerk. Is hierdie twee manne om dop te hou of is daar ander sterre in die span behalwe jy? Ons hele span is maar ewe goed hoom. Almal is warm. So julle is reg vir Eldorein vir Saterdag? Ons is definitief reg vir hulle. Baie dankie. Dankie.